Jou daaglikse CLF inspirasie. Geduld. 'n Geduldige mens is baie verstandig. Spreuke 14 vers 29. Geduld is een van die dinge wat baie van ons kortkom. Ons kan nie wag nie en dikwels raak ons dan ongeduldig met onsself en met ander mense. Agterna is ons spyt daaroor en voel ons sleg omdat ons nie langer na iemand geluister het of meer simpatie met 'n persoon gehad het nie. Die Bybel vertel nou vir ons dat 'n mens wat geduldig is, baie verstandig is. As ons dink hoe geduldig die Here met ons is, kan ons nie anders as om met die ander mense ook geduldig te wees nie. Die Here het baie geduld met ons. Ons sondig baie, maar dan vergewe hy ons elke keer. Vir jare is God geduldig met ons. Hy sal aanhou werk met ons totdat ons ons harte vir die Here gee. Wanneer jy weer ongeduldig is met iemand of dalk met jouself, dink net weer aan die geduld wat God met ons het. Kom ons bid saam. Geduldige Here, vergewe my as ek ongeduldig met mense is. Help my om meer vir mense om te gee. Amen.